Het is zeker niet elke tiener zijn droom om die volgende hammergooi wereldkampioen te worden, maar Zuid-Afrika wees gewaarschuwd, dus Alfourie is daarop uit om dit te veranderen. Goedemorgen allemaal, ik ben Liz Alfourie en ik wil graag vandaag voor jullie vertellen van mijn atletiekloopbaan. Welkom bij mijn huis. Hier is mijn pa, mijn ma, mijn sissie. En ik wil graag met mijn pa met jullie vertellen hoe belangrijk het is om support bij te hebben in de atletiek en in de enige sportwereld. Hoe belangrijk is het voor ouder om support te geven voor je kinders. Wat kinders gaat. Weet je, ik denk dat het verschrikkelijk belangrijk is. Ik heb zelf groot geworden op die sportveld. En ek onthou daai dae wat my ma met vader gestaan het en my aangemoedig het. En dis wat gemaak het dat ek julle aanmoedig. Ek dink vir enige ouer, vir enige onderwyser is dit goed om te sien dat daar ouers is wat belangstel in hulle kinders. En dan ek dink kinders vat dit soveel verder as hulle ouers het wat agter hulle staan, wat indien moontlik kan voorsien aan enige behoeftes. Tekkies aankoop, wat ook al het mag wees, om hulle kinders tot op die hoogste vlak te vat. Ek is maar net ondersteuning en ek is baie trots op haar. Sy sal wel self en sê, ek gaan nou oefen, en dan gaan sy, dan doen sy skips, of sy gaan draf in die straat en springs, of net wat sy wil, maar sy sal daai aanhou vermoei om dit te aanhou doen. Nou dat julle meer van my familie weet, kom ek gaan wys julle wat ek in die oggend vir ontbyt eet. Ek dink dit is baie belangrik dat jy jou proteïene inkry in die oggend. Dit gee jou energie en vir my is dit altyd lekker om 'n pisang muffin te eet met 'n bietjie jam op en botter. Dit is altyd lekker. Maak dit baie belangrik vir stamina. Ek wil graag julle meer van my passie vertel waar ek die liefde gevind het vir sport. Hierdie is my motivational wall en ek het klomp posters van my rolmodelle, soos byvoorbeeld Betty Heidler, Catherine Klaas, Anita Brodercheek en al hierdie mense kyk ek so voor op, want hulle is die beste in die wereld en hulle het al soveel, hulle het my so inspireer van hoe ek vandag hard werk om eendag by die Olympiese Spele te wees. Ek het 'n groot passie vir sport en ek was al beloond deur die jare soos van hierdie medaljes wat ek ontvang het. Twee medaljes wat ek baie graag wat ek waardeer is die silwer medalje wat ek ontvang het by die skole SA's van 2015. En die ander ene is die bronsmedaille wat ek by die klaps en soos in Bloemfontein ontvang het. My derde medaille wat ek baie waardeer is my Pikke Top 30 medaille wat ek so 2 weke ontvang het by die Pikke Top 30 bijeenkomst. Hoe ek begin het met hammergooi, so 2 jaar gelede het my pa vir my op die TV vir my gewys toe die Junior Worlds op die TV was, toe vra hy vir my, sal ek daarvan hou om hammergooi te probeer, en ek was eers bietjie nuuskierig, en ek was eintlik opgewonde daaroor, en toe besluit hy, ek koop vir my hamer, en ek gaan probeer, en voor ek kon kyk, toe het ek my liefde vir hammergooi gevind, en ek het begin oefen en ek het vir my coach gekry en ek het hard gewerk. Nou dat julle meer weet van my passie vir hammergooi, kom ek vertel julle verder en kom wys julle my skool. Dit is 'n verskriklike baie sterk wilkrag. Dit is regtig, as jy iets vir haar gee om te doen, sy sal dit doen. Regtig, sy is enthousiasties en regtig sy is 'n baie goeie voorbeeld vir iemand wat elke dag as 'n bietjie motivering soek. My verskillende vakke wat ek het Afrikaans, wiskunde, Engels, biologie, besigheid, rekenaarvaardighede en lewensoriëntering. Ek
ek is baie liever my school, ek is liever die school met hulle tradities en die sport van die school is fantastisch en ek geniet het elke dag om hier by die school in te stap en ek is so trots op my school. Nou gaan ek julle voortel aan my onderwijs. Hallo Lizel. Nee, wat goed met jou? Ach, dis wonderlik. Lizel is een van ons top atlete hier by Hoërskool Monument. Vir ware atlete om op trots te wees, sy is een van die min atlete by Monas wat een baie moeilike item doen, die hamergooi item, en regtig ware atlete om op trots te wees. Sy floreer jaarliks in die sportsoort, so van jaar het sy tweede geëindig, en ons hoop regtig wat dat sy as ambassadeur vir die school ook die sportsoort en die item sal bevorder. Baie dankie meneer vir al die mooie woorde wat meneer van my. Het is een plezier en ons hou jou met groot waardering dop in die toekomst. Ons is hier bij UJ en jylle het so pas gesien hoe ek hamer goed doen en jylle weet nou wat het is. Ek wil graag met my africhter aan jylle voorstel. Hallo meneer. Ach, hallo. Wel, eerstens hamergooi leem my bijnaam het, na by in die hart. As ek atlete van zelikiese formaat in die handen kan kry, maak het absoluut die moeite werk om die tyd te spandeer om hamergooi af te doen. Dit is absoluut lekker as mens die regte atlete het wat toegewyd is en wat belangstel om dit regtig te doen. En die talent het natuurlijk. Ek moet baie dankie sê vir my africhter Lini de Beer, dat hy altyd daar is vir my, dat hy my ondersteun en dat hy my help. My techniek en hy is altyd daar vir my. Ek wil ook baie dankie sê vir al die kykers. Ek hoop julle het dit geniet, net soos hoeveel ek het geniet het. En ek hoop julle het iets daaruit geleer van wat hamergooi is. Baie dankie. We wish Lizel the best of luck. And before we go to the break, a reminder to do you a bit during the next 16 days to forward a non-violent essay. My naam is Lizel Fury en julle kyk Atletiek se Maar.